Dankie vir die verwelkoming, Christo. Ek voel sommer welkom. Ek is Rudi Rust, soos julle gehoor het. Baie keer vra hulle vir my nou rust, waar kom ek vandaan? Sê ek wil dit hang af wat se taal jy praat. As dit Afrikaans is dit rust. As jy Engels wil praat, is dit rust. En as jy Duits wil praat, is dit roest. Wat eintlik is waar dit vandaan kom, meer van die Duitse kant af roest. Ek rus nog nie heeltemal nie, so ek hoop ek sal eendag daarby uitkom vir 4 minute. Ons praat vanaand oor mediasie. Ek is van Mediators at Waal, wat gesetel is in van 'n Boupark, maar ons bedien ook die wyeer gemeenskap as dit nodig is, as daar navraag is. Ek is 'n gesins- en egskeidingsmediator en ook 'n hofverwante mediator. Ek gaan die Engels noem, en baie keer gaan ek baie keer Engelse terme noem, omdat baie van hierdie goed maar uit die Engelse wêreld uit ook kom. Gesins- en egskeidingsmediasie gaan ek vanaand as 'n voorbeeld gebruik, as uitgangspunt om te praat oor mediasie. En as 'n bietjie later ook kom, hoe dit die kerk kan raak, of die kerk daarbey betrokke kan wees, dan gebruik mense dieselfde basis. Hofverwante mediasie, die Engels daarvoor is court annexed mediation. Nou, so 'n paar jaar terug het hulle begin met 'n loodsprojek om te sê dat hulle wil ook mediasie by die howe inbring, sodat wanneer twee partye, nou nie in terme van egskeiding nie, maar as hulle 'n siviele saak het, in plaas daarvan om die hof en die litigasieproses deur te gaan, kan hulle, as hulle by die hof kom, ook vra vir mediasie. En dan help die hof daardie persone om 'n mediator in die hande te kry, sodat daardie proses dan deur middel van mediasie hanteer kan word, en dan word daar weer terugvoering gegee aan die hof. Dis 'n baie goeie idee, maar op hierdie stadium het hy nog nie eintlik werklik van die grond af gekom, as gevolg van 'n klompie redes. Dat ek een rede is maar die politiek ook, en die gebrek aan kundigheid ook ongelukkig. Maar goed, hopelik kan dit in die toekoms ook 'n groter rol speel. Ons gaan, die tema van vanaand is die waarde van mediasie vir kerkwerk, om dispute te fasiliteer. En soos ek gesê het, ek gaan die gesins- en egskeidingsmediasie as vertrekpunt gebruik, as voorbeeld, en dan gaan ons bietjie praat oor kerk en mediasie. Ek het ook 'n uitdeelstuk wat ek aan die einde vir julle sal gee, wat dan spesifiek gaan oor die laaste deel. Ek dink dit is belangrik om 'n kort definisie van mediasie te gee. Daar's verskeie definisies, maar ek dink hierdie een vat dit redelik saam. Mediasie is 'n informele proses. Interessant, ek het in ander literatuur gelees formeel, maar ons beskou dit as 'n informele proses, waarby fasiliteerder twee partye bystaan tydens 'n dispuut met die oog om tot 'n ooreenkoms te kom. En dit kan dan in 'n gesinsverband wees, by egskeiding, of enige dispuut wat daar tussen twee persone is, kan nou mense dan hanteer, of selfs twee partye. Ons sê ook mediasie is 'n alternatiewe dispuutresolusie. Die meeste is bekend met litigasie, waar ek na prokureur toe gaan, prokureur verteenwoordig my, as dit nodig is, gaan dit na 'n advokaat toe, en dit is dan volgens die wet wat daardie situasie hanteer word. En nou sê ons mediasie is 'n alternatiewe dispuutresolusie, met ander woorde 'n ander manier, 'n alternatiewe manier om dispute tussen twee partye te fasiliteer. En as 'n mens 'n bietjie kan gaan kyk van 'n continuum, is daar onderhandeling wat ook 'n alternatiewe dispuutresolusie is, en dan mediasie, en dan arbitrasie, en dan litigasie wat ons ook baie goed ken. Hierdie twee, onderhandeling en mediasie, is informeel, en jy as persoon het 'n hoë inspraak in daardie proses. In die aard van die saak ook dan vir die uitkoms, het jy 'n groot inspraak om die uitkoms te bepaal. Dan by arbitrasie en litigasie is meer formeel, en jy as persoon het jy jou rol wat jy speel met inspraak, maar nie so groot soos by hierdie twee nie. Die aard van die saak is
onderhandeling en mediasie ook bekostigbaar, en dis die groot voordeel van mediasie, terwyl veral litigasie 'n baie duur proses kan raak. En dit kan uitgerek raak, en dit kan vir jare aangaan. En ons weet dat baie keer dan kan die persone nie aangaan nie, want hulle fondse het opgedroog. Arbitrasie kry jy 'n persoon wat as arbiter optree, en hy maak 'n besluit, en gee dan ook 'n uitspraak, wat die persone dan ook moet aanvaar. Onderhandeling geskied tussen twee partye op 'n informele manier. Maar as daai twee partye met hulle informele manier dit nie kan uitsorteer nie, dan kry hulle 'n mediator by om hulle te help om daardie onderhandeling te doen. So by hierdie ene kom daar dan net 'n mediator by. Ons beskou ook hierdie as meer privaat, dis geslote in die sin van dis nie oop vir enigiemand om in te kom nie. Terwyl met litigasie, as dit in die hof is, kan enige persoon inkom en kan nie deel word nie, maar is 'n toeskouer by hierdie geleentheid. Ek wil julle uitnooi as daar vrae is tussenin. Wees vriendelik genoeg om te sê of wat te vra, want ek gaan maar aan met die gesprek, so ek weet daarom asseblief. Ek gaan 'n bietjie praat oor 4 style van mediasie. In Suid-Afrika is mediasie al redelik goed gevestig, maar nog nie soos wat dit in Amerika en die Europese lande is nie. Jy kry eers wat hulle noem in Engels the facilitative mediation, transformative mediation, evaluative mediation, en dan 'n hybrid, wat 'n samevoeging of kom ons sê ietsie van al hierdie tipe mediasies het. Die facilitative mediation, kan ek net lees, en dan kyk na die onderstreepte of die ingekleurde woorde. Parties are encouraged to negotiate based upon their needs and interests, instead of their strict legal rights. So die wet, wat die wet sê, en om die wet af te dwing, is daar 'n bietjie in die een kant. Want onthou, 'n mediator is nie opgelei in die regsberoep nie. Hy mag ook nie regsadvies gee nie. So, en daar het ek in rooi ook geskryf, not position. Dit gaan nie oor die posisie wat ek het, waarmee ek dan ook ingaan in mediasie nie. Nou ons gaan by hierdie punt ook nou weer terugkom van the needs, jou behoefte, en dan ook jou, nie jou belangstelling, jou interest is jou belange, ja, jou belange wat jy wil verteenwoordig. Goed, dis die facilitative mediation, en dan het jy transformative mediation. Parties are encouraged to deal with underlying causes of their problems with a view to repairing their relationship as the basis for settlement. It develops insight and skills. Nou by gesinsmediasie maak ons meer gebruik van die eerste styl. Hierdie transformative mediation, soos wat die woord sê transformative, dit gaan oor 'n transformasie, waar jy as mediator ook help, dat hierdie twee persone wat 'n dispuut het, ook die kundigheid kan ontvang of kry, om hulle te help om daai dispuut op te los. En dan die kernwoord gaan oor repairing the relationship. Want as die verhouding herstel is, en daar's weer vertroue, en hulle saak met mekaar ook gedeel, dan kan daar ook makliker tot 'n oplossing gekom word as daar 'n dispuut is. En hier het ek nou die prentjie van 'n kerkgebou gesit. Wat my mening dan is dat wanneer ons praat oor mediasie in die kerk, dink ek die transformative mediation model gaan meer van waarde wees, want dit gaan oor verhoudings en nie net bloot 'n regsaspek of net 'n kwessie van ek soek 'n ooreenkoms nie. Dan evaluative mediation. Parties are encouraged to reach settlement according to their rights and entitlements within the anticipated range of court remedies. Met ander woorde, dis baie sterk gerig op terme van wat sê die wet.
En jy moet redelik die wet ook ken as jy hierdie styl van mediasie wil gebruik. En jy sal hom ook meer in die siviele deel gebruik waar jy ander sake het wat baie keer miskien in die werksplek en jy moet ook die werksetiek ken en wat sê die wet oor die voorwaardes vir indiensneming en so meer. En dan volgende ene is 'n kombinasie van hierdie style. Gewoonlik is daar een mediator, maar jy het ook wat hulle noem co-mediation, waar jy ook 'n ander persoon inkry en jou help om die mediasie te doen. Dit kan baie keer wees dat jy vooraf afspreek, wanneer ons oor hierdie sake praat, het jy meer aanvoeling daarvoor, dan gaan jy daai deel doen. En dit help ook om mekaar as ware 'n bietjie op die tone te hou. En na die tyd kan 'n mens ook daaroor praat en kan jy jouself ook 'n bietjie evalueer. Ek wil net so ietsie sê oor die mediator as persoon. Wat is die eienskappe van 'n mediator? Hy moet groot ore hê. En dis een van die dinge wat geleer word by mediasie in opleiding, dat jy moet meer luister as wat jy moet praat. Nou ek sê altyd vir die mense, hoekom het die Here vir jou 2 ore gegee en 1 mond? Want jy moet 2 keer soveel luister as wat jy praat. En 'n mediator moet kan luister, om ook nie net die woorde te hoor nie, maar wat die persoon ook daar agter sê. En ook die emosies en die lyftaal wat daardie persone ook deurgee of weergee tydens mediasie. En jy moet dit ook kan optel en ook kan hanteer as daar emosies en konflik in die gesprek na vore kom. So, jy moet ook clear eyes hê, voorsien, daarom weet waar jy in jou pad is met hierdie hele proses. Small mouth, big heart, for empathy and compassion. En dan by gesins- en egskeidingsmediasie moet jy veral 'n hart hê vir kinders. In die sin dat jy as mediator moet altyd vra wat is die beste belang van 'n kind of vir 'n kind, wanneer jy met sê 'n ma en 'n pa besig is. En dan moet jou voete ook vas op die grond wees. En dan, daar is 'n ego container. Gaan nie oor jou nie. Jy is nie die belangrikste persoon nie. Hierdie 2 persone wat voor jou staan of sit, hulle is die belangrikste. En jy help hulle om tot 'n oplossing te kom. So dit gaan nie oor jouself nie. En daarom moet jy maar jou ego in daardie houer hou. Rudi, ek sou aanneem en so aan dat dit ook bedoel dat jy mag in so 'n mediasiesituasie moet jy onder geen omstandighede emosioneel betrokke raak. Nee. By enige van die Nee. En dis baie belangrik want jy moet 'n kritiese afstand behou tussen jy as mediator en dan die persone voor jou. Ja. Want jy moet onafhanklik wees, jy moet onpartydig wees. En dis baie moeilik want ek gaan nou ook 'n bietjie terugkom na daardie saak toe van die partydigheid. Goed. 'n Ander prentjie wat ek ook gehad het, wat ek nou nie het nie, is dat jy moet maar ook 'n groot blaas hê. Of baie keer is dit lankse. Goed, ja, hier kom ons nou by die hele saak van jy as mediator moet vra watter hoed het jy op. Die beroepe waar mediasie of mediators van uitkom is baie keer sielkundiges, regslui, die prokureurs en dan ook nogal uit die klompie predikante, en dan maatskaplike werkers. En as jy nou gaan kyk hoe 'n prokureur dink en hoe 'n sielkundige dink, is totaal verskillend. En as jy opleiding gekry het as 'n sielkundige in mediasie of as prokureur, dan word daar baie duidelik vir jou gesê, jy moet onthou, as jy as prokureur mediasie gaan doen, dan moet jy jou prokureurshoed afhaal en jy moet jou mediasiehoed opsit. As jy 'n sielkundige is, dan moet jy jou sielkundige hoed afhaal en jy moet jou mediasiehoed opsit. En ek as predikant moet my predikant hoedjie afsit en my mediasiehoed opsit. En nou sit hierso 2 persone
Nou praat hulle, en ek sê nie vir hulle ek is 'n predikant nie, want as hulle dit weet, dan tree hulle anders op, dan wil hulle eintlik hulle self bewys en in 'n beter lig stel. En dan is hulle nie eerlik met hulle self nie. So, maar nou sal iemand 'n uitspraak maak oor die Bybel byvoorbeeld, of oor God. En vir my as predikant is dit dalk onaanvaarbaar. En as ek my domineeshoed op het, kan ek dalk daarvolgens reageer. Maar nou moet ek my domineeshoed by die deur los. Ek het 'n mediasiehoed op. En ek mag nie 'n oordeel uitspreek teenoor sy siening. Dis sy siening, en ek kan nie sê sy siening is verkeerd nie. En daarom is dit belangrik dat ek moet onpartydig wees. En daarom is dit belangrik dat jy altyd moet onthou watter hoed het ek op. Ek was betrokke by hofverwante mediasie opleiding waar ons rollespel moes doen vir die prokureurs. En dit was interessant geweest. Dit was groepies van 3 en een het die mediator rol vervul en dan die ander 2 was dan 2 partye teenoor mekaar. En elke keer as hulle begin, dan kom hierdie mediator en hy het nog sy prokureurshoed op. Die woorde wat hy gebruik, die terme wat hy gebruik, en hy wil net fix. Hy wil net fix. Hy wil net die wet aanhaal en sê maar jy moet dit doen. Soos nee, sit jou mediasiehoed op. 'n Sielkundige weer sal so maklik by 'n punt kom en wil nou eers hierdie probleem oplos in terme van berading gee. Jy as mediator moet wel, as daar emosies is, moet jy dit kan raak sien en kan fasiliteer tot op 'n sekere punt, maar jy's nie 'n beraader nie. As dit sou nodig wees, kan jy wel die mense verwys vir berading. Maar hoe jy dit doen, moet jy ook baie versigtig wees. 'n Mediator is 'n persoon wat nooit uit opsies hardloop nie. Want jy as mediator kan nie kom en sê, maar ek dink jy moet dit doen. Want as ek vir jou sê, ek dink jy moet dit doen, en jy gaan doen dit en dit werk nie uit nie, dan kom jy terug en sê, ja, maar jy het gesê ek moet dit doen. So, jy kom met opsies na die tafel toe. Jy help hulle om bietjie buite kan die boks te dink, of soos wat ons destyds baie keer sê, gooi die boks weg. En kyk na ander maniere na hierdie probleem. En daarom, die woorde wat 'n mediator die meeste gebruik is, sê nou maar, van Engels what if. Sê nou maar, julle is nou geskei, en julle bly in 2 verskillende dorpe. Hoe gaan julle die kontak tussen die kinders en die ouer bewerkstellig? Sê nou maar, die pa van die kind trek nou in by 'n vrou, of hulle woon nou saam. Of daar kom iemand anders te weer in hierdie verhouding in. Hoe gaan julle reël, gaan daai kind, daai vrou nou aanspreek? Sê nou maar, julle albei kom te sterwe binne 'n kort tydperk. Wie gaan na die kinders kyk? Sê nou maar. So jy moet vir hulle leer om weier te dink en te dink maar, daar kan so baie dinge gebeur en ons moet gereed wees om dit aan te spreek. So, die Engelsman what if. As ons praat oor gesinsmediasie, wil ek maar net noem dat daar die hofreëls is, rule 37 in hakies aan 6 van die hogere van die Hoërhof, en dan waar ons die meeste werk is ek gebruik maar die Engelse term, want dis soos dit in Engels is, the Children's Act and Regulations. So, wanneer ek mediasie doen, dan sê ek in die eerste plek vir die mense, ek is 'n mediator, en my gesag, die bietjie wat ek het, kry ek vanuit die kinderwet uit. Want ek is nie 'n prokureur nie, ek mag nie regsadvies gee nie, maar ek mag wel die kinderwet gebruik om sekere dinge wat die wet sê, wat nie advies is nie, die wet sê dit, moet ek dan ook vir die mense kan sê. Byvoorbeeld, die ma weier dat die pa die kind sien, want pa betaal nie onderhoud nie. So as jy nie onderhoud gaan betaal nie, dan gaan ek my kind weerhou. Die kinderwet sê,
jy mag dit nie doen nie. Want die pa het verantwoordelikhede en regte. Ja, sy verantwoordelikhede is om onderhoud te betaal en sy reg is om kontak te hê met die kind. So as hy nie onderhoud betaal nie, moet jy dit op 'n ander manier hanteer, dan gaan jy na die onderhoudshof toe. Maar jy mag die kind nie weerhou nie. En dan haal jy die kinderwet aan. Maar nog meer, die kind het ook regte. Die kind het ook die reg om 'n verhouding met sy pa te bou. En nou kom die ma en weerhou die kind van die pa. En dit gebeur baie. So jy kom en jy sê, maar dis wat die wet sê. So ons werk onder beskerming, kan mens amper sê, onder die sabreel van die kinderwet. En ons uitgangspunt by gesinsmediasie is altyd, wat is die beste belang vir die kind? Nou ek het so 'n poppie, wat ek altyd daar in die middel sit, dan sê ek, wat is julle kind se naam? Nee, Zayden. Sê ek, goed, daar is Zayden. Dis waaroor dit gaan, dis hoekom julle hier is. En dan baie keer, dan al wat ek doen is, ek wys net na daai poppie, dan weet hulle is nou besig om hulle eie belange voorop te stel. Het gaan oor die kind. Ek is die stem van die kind op daardie stadium as mediator. Ek kan net so ietsie vra oor, net dat by die kinders nog gepraat het. Die mense is er met 'n man en 'n vrou en hulle is gepad op hulle so. Maar hulle sê, ons het 'n groot huis, jy bly daar, ek bly in hierdie kamer, en die kinders bly hierso. Is dit 'n gesonde ding? As jy sê, in een huis, Ja. Daar is sulke situasies. Ek dink 'n mens moet elke situasie gaan beoordeel op sy eie. Want baie keer bly die pa en die ma letterlik 'n paar meter van mekaar af. En die kind is 1 week hier en die kind is 1 week daar. En as dit vir daardie familie werk, dan werk dit. Maar dit gaan vir hierdie familie werk, maar nie noodwendig vir daardie familie. Dit hang af van die volwassenheid van die mense. Dit hang af van hulle om te sê, maar ons doen hierdie reëling in die beste belang van ons kind. So, dis my gevoel. Dankie. Ek wil net eers die tradisionele manier van egskeidings deurgee en dan wys hoe werk mediasie. Nou jy het 2 persone, jy het Marie en Jan, en hulle wil nou skei. Nou is daar al klaar 'n breuk tussen die 2. Hulle praat nie met mekaar nie. Hulle is kwaad vir mekaar. Nou wat is die tradisionele ding? Elkeen kry 'n prokureur. En wat sê die prokureurs vir mekaar? Of die prokureur vir die vrou? Weet jy wat? Ek sal sorg dat ons hom kaal uittrek. En die man se prokureur sê, jy moenie bekommerd wees nie. Ons sal sorg dat net jy na die kinders kan kyk. Of wat ook al. So die prokureurs maak baie keer beloftes wat nie haalbaar is nie. En ek wil net ook hierso iets sê. Ek maak die prokureurs beroep, wil ek nie afmaak nie. Die persoon wat my aan mediasie voorgestel het, is 'n prokureur. Hy was een van die ouens wat die meeste mediasie ook gedoen het. Maar jy kry prokureurs, en dit sal die prokureurs ook vir jou sê, wat teen mediasie is. Want hulle sien geld. Want elke keer, as wat daar, wat nou hier gebeur is, die 2 prokureurs praat eintlik met mekaar. En die prokureur praat met sy kliënt, maar die 2 praat nie met mekaar nie. En dis die probleem. En dit kan uitgerek raak, en daar kom nie 'n oplossing nie. Maar dis dan amper 'n onderhandeling met 2 prokureurs wat eintlik met mekaar praat. En dan heeltyd is daar korrespondensie of telefoongesprekke tussen die prokureurs. En dit kos alles geld. So dis die tradisionele manier. Kan baie duur proses wees, kan 'n baie lang proses wees. En die nadeel ook is dat baie keer die verhouding in die begin was baie sleg. Maar nou is dit nog erger. Want nou het hulle deur hulle prokureurs dan nog dinge bygekom en hulle kon nie daaroor praat nie. Wat ook baie keer gebeur is, hierdie ding word so uitgerek, gaan Hooggeregshof toe, dat daar op die ou ende niks geld oor is vir die kinders nie. Want hulle het alles gebruik vir regskoste.
Hoe werk mediasie en egskeiding? Wat ons het is, daar kom 'n mediator by. Wat, soos ek maar in Engels sal sê, 'n tool het, gereedskap. Ja, ek wil dit ook seker gebruik as hy wil. Ek sou dit met my tande sal weet wat afgeskeer. Dis 'n moersleutel daai. Hy staan tussen die twee en hy help dat Marie en Jan met mekaar praat. En dis belangrik, want hulle moet die probleem oplos. Hulle moet tot 'n oplossing kom. En dan sê ons vat die prokureurs nie weg nie. Jan kan nog steeds met sy prokureur konsulteer en Marie kan nog steeds met haar prokureur konsulteer. Maar wanneer ons mediasie doen, dan doen ons mediasie. Dan help die mediator dat hierdie twee persone met mekaar praat. Rudi, kan ek 'n vraag vra? Wat nou as die twee partye nie kan bekostig om prokureurs te herhaal? Kan hulle dan aanspraak maak of aansoek doen vir Ja, daar is 'n organisasie wat bekend staan as Legal Aid. Ja. En dan kan jy na Legal Aid toe gaan en jy moet dan ook kan bewys dat jy nie inkomste het nie of dat jou inkomste bitter min is en dan stel hulle vir jou 'n prokureur aan of hulle kan ook dit verwys na mediasie en dan betaal hulle dan ook die mediator. Dankie. En dit kan wees dat byvoorbeeld Marie het nie die fondse nie, maar Jan het nou die fondse. Dan kan jy Marie na Legal Aid toe gaan en daar gehelp word. Of dit kan wees dat beide nie fondse het nie en dan kan Legal Aid hulle help. Of andersins kan hulle gaan aansoek doen by Client Your Life. Ja, dis reg. Ja. Maar dan moet jy ook geld hê, né? Moet eers betaal. Ja. Goed, nog iets daaroor? So dis die groot verskil tussen die ou manier van egskeidings of van dispute tussen 'n pa en 'n ma en dan mediasie. Die angel van die kom ons sê omdat daar gepraat word, kan hulle dan ook die situasie hanteer en kan jy dit fasiliteer. Wat belangrik is, daar's 'n mediasieproses. Jy storm nie net in en begin praat nie. En dit gebeur baie keer, dan bel 'n pa of bel 'n ma jou, ons wil mediasie doen. En dan begin die vrou al te sê wat die man al alles verkeerd gedoen het. Dan sê ek, ekskuus mevrou, ons werk nie so nie, want nou gaan jy vir my klompie goed sê en dan gaan die ander party sê ek is bevooroordeel. So ons praat tydens mediasie. En ons het ook 'n reëling, as ons klaar begin met mediasie, dan het ons 'n driehoek verhouding. Ek stig 'n WhatsApp groepie en as jy met iets vir my wil sê, dan sit jy dit op die WhatsApp groepie, dat die ander party dit ook kan sien. As ons nie WhatsApp het nie, dan gebruik ons e-pos. En as jy vir my e-pos gaan stuur en hy's nie ge-CC na die ander party nie, dan gaan ek as mediator dit CC na die ander party toe. Sodat daar baie duidelik is, ek gaan nie agteraf met 'n party praat en dat die ander party dan sê ja, maar julle het dinge bespreek wat ek nie van bewus was nie. So ek maak gebruik van die Badger model of proses wat ons gebruik het by die hofverbande mediasie opleiding. Want ek onthou al klaar, wat is Badger? En dit help vir jou as mediator om altyd die proses in gedagte te hou. Nou, 'n Badger is hierdie muishond. Dis mos 'n muishond, né? 'n ratel. Dankie. Sien, ek ken nie eens my diere nie. Hy lyk net met hy soos 'n meisie. Is dit. Goed. Dis die ratel dan en hy maak tonnels onder die grond. En hulle praat van a badger would have been named after its digging of sets under the tunnels. Nou, ek sien dat ek is 'n badger en ek moet maar ook help om in tonnels te kry of by plekke uit te kom waar daar nie altyd lyk of daar 'n oplossing is of 'n pad is nie. So ek gaan nou weer hierdie proses vinnig. Badger begin, your beginning, dan accumulate information, kry inligting, develop an agenda, stel agenda op, generate options, genereer opsies, escape to caucus,
en dan resolve of reach a closure, dan resolusie. Goed, kom ons gaan kyk, begin by die gesprek. Ek stel my eers bekend aan die partye. Vra so 'n bietjie uit oor hulle, en ek sê ek is Rudi, ek is opgelei, ek is geakkrediteer by hierdie instansie, en dan vra ek ook vir hulle, weet hulle wat is mediasie? Partykeer het hulle nog nooit so iets beleef nie, dan verduidelik ek net so vinnig vir hulle, wat is die proses van mediasie, sodat hulle net 'n oorsig daaroor het, en dan sê ek ook vir hulle, ek mag nie finansiële advies gee nie, ek mag nie regsadvies gee nie, en ek is nie 'n beraader nie. Ek is 'n mediator. As julle regsadvies wil hê, kan julle prokureurs kontak. As ons finansiële advies nodig het, verwys ons julle na 'n finansiële deskundige. Dan is daar basiese reëls. En jy gaan 'n ooreenkoms aan met hierdie partye oor mediasie. Hulle gaan ook 'n ooreenkoms aan met mekaar, hoe hulle met mekaar gaan praat, en hoe hulle ook dan inligting gaan deel, en nie weerhou van mekaar nie. En om dit nou maklik te maak, het ons 3 terme wat ons in Engels gebruik. Die mediator sal sorg dat daar no naming is, so nie mekaar name nie, no blaming, blameer, en no shaming. Nou, ek as dominee het al 'n paar woorde gehoor wat ek nie eers geweet het bestaan nie. Maar as dit regtig waar erg gaan, dan gaan sit ek agteruit, en dan hou ek my hande gevou, en hierdie 2 gaan hier maal. Want jy moet ook 'n bietjie kans gee dat die emosies kom. En ek het al partykeer vir iemand gesê, weet julle, gaan maar aan, julle betaal vir die sessie, hoe minder werk ek doen, beter. En toe besef hulle maar mens hulle besig. Maar, en dan ook, as dit te erg geraak, dan sê ek, wat is ons reëls? Wat is daai 3 goed wat ek gesê het? Want dit gebeur so vinnig, dat hulle mekaar aanval. En jy kan dit amper sê, jy moet dit lees, maar dit mag nie oorgaan in 'n situasie waar die verhoudings nog net meer vertroebel word nie. Dan as hulle klaar daardie ooreenkoms geteken het, so ek sê, dan gee ek 'n oorsig van die proses, hulle teken die ooreenkoms vir mediasie, so dis die begin. En dit kan selfs 'n halfuur duur, die administrasie, die verduideliking, en dan eers begin jy met die werklike proses. Dan begin jy inligting kry. Jy vra vir elke persoon, vertel vir my, hoekom is jy hier? Wat het gemaak dat jy hier is vir mediasie? Maar hou dit kort, want baie mense wil dan begin by hulle kinderjare en amper nou deurgaan tot gister toe. En partykeer moet jy hulle maar sê, goed, ek hoor jou, kom ons gee vir die ander persoon ook 'n geleentheid. So, Jan sê praat, hy het gesê, hy het die mediasie aangevra, so hy gaan eers praat. En dan kom sy en sê, jy lieg, jy het dit en dit en dit. Wat maak jy as mediator? Sê, ekskuus, Marie, jy gaan nou jou kans kry. Kom ons gee vir Jan geleentheid om sy saak te stel. Asseblief. En dan gee jy weer vir Jan geleentheid en hy gaan aan. En dan kry Marie haar geleentheid en sy stel haar saak. En dan, as hy dan klaar haar saak gestel het, dan sê hulle, goed, nou gaan ons 'n agenda opstel, om te kyk waaroor ons gaan praat. En dis 'n oop agenda. Die agenda se doel is net om die punte te noem, sodat jy as mediator ook 'n oorsig het waaroor dit gaan, en ons skryf dit gewoonlik op 'n wit bord. Nou ons sê altyd, daardie wit bord of jou blaaibord is jou beste vriend, want jy gaan skryf dit daar neer, en baie keer dan kom jy terug, en jy wys net so na die wit bord, jy sien nie woord nie, want dit staan daar. En is 'n oop agenda, met ander woorde, as jy later iets wil byvoeg, is jy welkom om by te voeg. Nou sê Marie sy wil praat oor onderhoud, en Jan se girlfriend, en wie gaan wat kry. En sodra sy sê, wie wat gaan kry, dan sê sy, jy gaan nie die BMW kry nie. Dan sê ek, Jan, ons praat nie nou daaroor nie. Ons sit nog net die agenda op. Ons gaan net die hoofpunte sit. So ons gaan dit nie nou al bespreek nie. Want dit was so maklik wees dat ons nou al begin praat oor die BMW, maar ons is nog nie klaar met die agenda nie.
So jy moet hulle weer terugbring, ons praat net, sit net eers die hoofpunte neer. En as sy nou weer wil uitbrei, dan sê ons nie, ons kry net onderhoud. Ons gaan nie nou praat oor onderhoud nie. En so gaan jy dan aan. Jan sê hy wil praat oor kontak met die kinders, oor onderhoud ook, en hy wil bietjie praat oor skoonpa se inmenging. Want dis eintlik die rede hoekom hulle hier is, want en dan begin hy nou uit te brei oor skoonpa. Dan sê ek, Jan, dankie, ons gaan oor skoonpa praat, maar kom ons hou dit nou net eers hierso. Goed, dan begin jy by die G, die badger, die G, dat jy opsies genereer. Nou kry jy hierdie twee aan die praat. En jy sê, goed, waar gaan ons eers te begin? Kom ons praat oor met onderhoud, of kontak met die kinders. Wie gaan begin? En dan is dit so 'n tipe van, ek het vir myself voorstel, jy speel tafeltennis. Marie sê wat sy wil, dan vra ek Jan, wat sê jy? Dan sê Jan, nee dit. Marie, wat sê jy? En dan intussen tyd, dan kom ek met daardie, maar sê nou maar net. Sê nou maar net, die kind wil nie na daai skool toe gaan. Wat dan? En so help jy hulle in hierdie proses om by 'n oplossing te kom. Nou ek sê baie keer vir hulle, daar's dalk 5 punte op die agenda. Die hof het julle dalk verwys. Julle kom ooreen oor 3 dinge. Maar hierdie 2 dinge kan julle nie ooreenkoms kry nie. Was mediasie suksesvol? Ja. Want ons kon oor 3 dinge praat. Maar nou moet die hof besluit oor die ander 2 dinge. Is dit reg so? Is dit reg so? Goed. Dan escape to caucus. Nou kom ons oor praat daaroor daai ding wie gaan wat kry. En Jan het nou gesê jy gaan nie die BMW kry nie. En nou hak hulle vas. Hulle kan nêrens te kom nie. Hulle verskil van mekaar. Nou kan jy as mediator sê, goed. Is dit reg met julle dat ek 5 minute eers met Jan alleen praat? En dan as ek klaar met Jan gepraat het, dan gaan ek 5 minute met Sari praat. En dan kan ek as mediator dalk inligting kry, of agterkom, maar hier is 'n gesamentlike ding waaroor hulle dalk kan ooreenstem, en ek kan dit op die tafel bring. So dis 'n poging om hierdie, ons praat in Engels van hierdie deadlock, hierdie doodloopstraat, te probeer hanteer. Baie keer is daar 'n magspel tussen hierdie 2 persone. Die man is oordonderend. Die vrou, jy weet, sy is al so emosioneel geslaan. Dan moet jy ook dit in gedagte hou. En dan kan jy dit ook gebruik en sê, goed, kom ons hou net 'n bietjie 'n caucus. Praat jy met die man, dan gaan praat jy met die vrou. Nou is die bedreiging van die man weg. En nou kan sy dalk dinge vir jou sê. En jy gee haar geleentheid. En dit kan dalk dan ook help om dan by 'n oplossing te kom. Goed, en dan reach a closure, kom by 'n oplossing. Nou, 'n memorandum van ooreenkoms gebruik jy gewoonlik by die meeste mediasies, al is dit ook 'n ander tipe mediasie, maar die bedoeling van mediasie is om by 'n ooreenkoms uit te kom, waar hierdie 2 partye saamstem, dis wat ons gaan doen. En hulle teken daardie ooreenkoms. So ons praat van 'n memorandum van ooreenkoms. Wanneer hierdie 2 persone besig is om te skei, dan kan daardie memorandum van ooreenkoms dan ook die skikkingsakte wees, wat na die hof toe gaan, om dan die egskeiding weer te gee. Baie keer is die 2 persone wat hier by jou is, reeds geskei, en hulle moet 'n ouerskapsplan opstel. En ek gaan nou net ietsie sê ook oor die ouerskapsplan. Maar die bedoeling is, op die einde, moet daar 'n ooreenkoms wees, en hy moet skriftelik wees. En hy moet geteken wees. Ek werk so dat as ons 'n paar dae werk, of 'n paar weke, dan skryf ek alles neer, dan stuur ek dit vir hulle, stem julle saam, maak veranderings, en eers as julle al 2 tevrede is met die eindproduk, dan reik ons hom uit. Ek wil ietsie sê oor die regte en verantwoordelikheid van ongetroude paas. Dis die ding waarmee ek die meeste werk. Paas wat geskei is, en paas wat 'n kind by 'n vrou gehad het, en nou is daar probleme met kontak met die kinders.
En baie keer gebeur dit, dat die vrou weier dat die man die kind sien. Of weerhou, of het een of ander rede. En dan moet dit gemedieer word. En op 'n stadium, jare terug, het paas maar minder regte gehad en minder, maar sy verantwoordelikheid dink ek was dieselfde. Maar die paas het so bietjie aan die agterspeen gesuig. Die kinderwet is baie duidelik oor die regte ook van die paas. En dis waarmee ons baie keer werk. En dan ook mediasie na egskeiding. Gaan dit oor ander sake wat dalk 'n probleem is, wat hulle nie ook kan oplos nie. Konflik wat daar is. Oor hulle moet nou besluit. Hulle het 'n ouerskapsplan opgestel, maar nou moet die kind hoërskool toe gaan. Ma sê skool A, pa sê skool B. Dan kom hulle vir mediasie. En nou moet ons dit probeer oplos en kyk of ons by 'n oplossing kan kom. Ouerskapsplan en die kinderwet. Nou dis 'n belangrike ding by gesinsmediasie as daar kinders betrokke is, die kinders minderjarig is en behoort 'n landdros by die kind by die egskeidingshof sê, maar waar is julle ouerskapsplan? Want die belange van die kind moet voorop staan. Ek gaan dit maar lees as wat dit in Engels is. One way to avoid conflict between co-holders of parental responsibilities and rights is for them to have a parenting plan. En dit vind ons dan in die kinderwet by daardie seksie en ook die inhoud van 'n parenting plan of 'n ouerskapsplan. Ek gaan nou ook net praat oor wat is die inhoud en dan ook wat maak jy, hoe moet hierdie ouerskapsplan daar uitsien? Hy moet skriftelik wees en hy moet in die regte formaat ook wees. Goed, wat is die inhoud van 'n ouerskapsplan volgens die wet? According to section 33, the parenting plan may determine any matter in connection with parental responsibilities and rights, including the following issues. En dit is dan die belangrike aspekte waarna jy moet kyk. Where and with whom the child is to live. Ons praat van primêre residensie. Dit moet in die ouerskapsplan kom. The maintenance of the child. Dan moet daaroor gepraat word. As dit nie by mediasie uitgesorteer kan word nie, dan moet daar na onderhoudshof toe gegaan word om daardie saak uit te sorteer. Contact between the child and any of the parties or any other person. En andere, kontak met ouma en oupa, kontak met ooms en tannies. Want dis baie keer 'n probleem. Nee, my kind ry nie saam met jou pa nie, want hy's 'n regte dronklaap. Wat het ons gesê? No shame. Dan moet jy dit eers weer hanteer. The schooling and religious upbringing of the child and the scope of what can be included in a parenting plan is virtually unlimited. Daar staan any matter is virtually unlimited. Nou, die kinderwet het daardie hoofde en dan maak ons ook gebruik van 'n ouerskapsplan wat 'n klompie ander sake het. Byvoorbeeld, as die ma doodgaan, dat die pa word dan die voog. Sê nou al twee sou binne 'n kort tydperk sterwe, waarheen gaan die kinders? Is daar mense wat jy wil nomineer? Dit onderhandel jy met hulle. So daar's baie ander dinge wat ook in die ouerskapsplan kan kom. Nou ons sê altyd, enige saak kan jy in die ouerskapsplan sit as jy wil. Solank dit wettig is en dit prakties moontlik is. So dis die twee kriteria's wat ons gebruik. Enige vrae daaroor? Ek wil 'n bietjie vra. As die kind van die hoërskool toe moet gaan, kan jy die kind ook miskien in die onderhoud inbring? Die kinderwet sê dat the voice of the child must be heard. So jy moet die stem van die kind. So ons sê ook vir die mense, as dit nodig is, en eintlik behoort jy ook die kind in te bring. Nie saam met die mediasie, maar apart. En dan hoor jy ook sy stem. Want as jy daar aansoek gedoen word om die ouerskapsplan 'n bevel van die hof te maak, is daar ook 'n deel wat jy moet inskryf vir die hof of die stem van die kind gehoor is. So ja.
net met dat punt aan daar, vroeger jare was het geweest dat 'n kind kon besluit, as hy 16 jaar oud is, kon hy besluit by watter ouer hy wil gaan bly. Daai wet is verander, is nou afgebring na ouderdom 12 toe. Ja, dit kan ook van ouderdom 12 wat dan kan hy besluit sê. Ons sê altyd die stem van die kind moet gehoor word. Ja. Maar die stem van die kind is nou nie altyd die regte ding. Want die kind sê ek wil Romeis sê 12 uur die nag. Is dit goed vir jou? So daar moet ook die ding net altyd in gedagte gehou word. Wat was die vraag net weer gewees? Dat die kind kan vandag kan hy op 12 jaar ouderdom besluit. Alhoewel die hof misschien ook gesê, jy gaan by jou ma bly. Ja. Toe die egskeiding plaasgevind het. Maar hy kan op 12 jaar ouderdom kan hy sê nee, ek wil nie meer bly nie, ek wil nou by my ma gaan. Maar dit kan ook gemedieer word. Ja. En baie keer is die situasie sien nou by die ma so sleg. En dan moet daai situasie ondersoek word. Ja. Want nou is primêre residensie by die ma, want tussentyd begin die ma te drink. Of sy het 'n vriend wat dwelmmiddels gebruik. Dis onaanvaarbaar. Dan moet daai ding gehanteer word, verwys word na of 'n kinderlike sielkundige of 'n maatskaplike werker. Ja. Dit moet terug gaan hof toe. So ja, dis kan 'n baie ingewikkelde ding word. Ek dink meeste van ons het dit nou seker in die koerant gesien, maar sien maar hierdie Anshe Miller ding nou van die Kaap. Hulle het nou uiteindelik gesien dat sy nou weggeloop het want sy hou nie van haar ma se verloofde nie ensovoorts. Wat wil nou gebeur? Nou is sy teruggesit by haar ma. Sy's 13 jaar oud. Maar sy wil heel duidelik nie daar wees. Sy het nou van sy letterlik weggeloop en so. Wat sal nou, hoe sal 'n mediator nou ingeroep word of wat wil nou gebeur? Ek ken nou nie die geval nie, maar dan kan die pa en dan sê die kinderwet ook enige ander persoon wat belange het by die kind, kan die kinderhof nader om 'n saak te hanteer. So wat die pa eintlik behoort te doen is hy na die kinderhof toe gaan en sê, kind het weggeloop, die kind wil nie by die ma bly nie, die ma weier om die kind na my te bring, help my asseblief. En dan sê kan die hof dan vorm 2 uitreik wat na 'n mediator toe gaan om die saak te besleg. En dan kan daar ook as die hof kan alleen ook 'n beslissing maak as hy al die inligting het. So hier's ma en hier's pa. Nou wie is reg? Daarom moet daar dan verslae ingekom word, dan moet geassesseer word en dan kan die hof 'n besluit maak. Wat's die beste belang van die kind? Nie wat wil die ma of wat wil die pa noodwendig. Wat's die beste belang van die kind? Want die kind moet beskerm word. En dan kan die hof 'n beslissing maak dat primêre residensie gaan na die pa. Of die hof kan so ver gaan dat hulle 'n voog kan aan. Ja, of 'n voog. Ja, as die pa ook nie bevoeg is nie. Ja. Goed. Formaliteite. A parenting plan must be in writing and signed by the parties to the agreement and may be registered with the family advocate or made an order of the court. Dis die 2 opsies vir daai ouerskapsplan. Nou, ons in Van der Walt Park en omgewing het nie 'n familieadvokaat kantoor nie. So ons maak maar meerendeels gebruik van hierdie proses. Veral as daar vanaf die hof 'n verwysing is, dan vat ons ook daardie roete want jy moet terugvoering gee aan die hof. Enige vrae? Opmerkings? Christo het ook mediasie kursus deurloop. Hy doen ook mediasie. So Christo, jy moet byvoeg. Jy het volledig en mooi gepraat en ek het dit ook heel goed geleer. Baie dankie. Goed. In Engels praat hulle van 'n impasse, 'n dooiepunt, when the two sides negotiating an agreement are unable to reach an agreement and become deadlocked. Nou ek het voorheen daaroor gepraat. En dan kan jy 'n caucus gebruik om te probeer om hierdie situasie te hanteer. Of jy moet begin met daai ding van what if. Wat daarvan het jy al daaraan gedink? Maar dan die belangrik is jy sit die opsies op die tafel, maar hulle moet inkoop daarin. Partykeer sê jy goed, kom ons gaan van mekaar uit en ons kom oor 'n week weer by mekaar. Gaan dink daaroor. En oor 'n week kom ons terug.
hierso is twee, kom ons sê dis party A en party B. Baie keer kom 'n persoon in na mediasie in vanuit my posisie. Ek is die huis, ek is die vader, ek is die hoof van die huis. Daarom my woord is wet. Die ma kom in met die posisie van, maar ek het die kinders geleer om te bid. So ek is die geestelike leier. 'n Bepaalde posisie, status, wat hulle inkom in die gesprek. What we say, we want. Ek wil dit hê, ek wil die kind hê. By my kom bly. En ek wil besluit waar die kind skool gaan. Jy het nie 'n sê nie. Ons sê nee, ons werk nie op posisie nie, want daai twee punte kan nie by mekaar kom nie. Ons moet kyk na wat is die belange. Wat se belange is daar by julle? En wat se belange het julle in hierdie saak ten opsigte van die kind wat kan oorvleuel? Why we want it. Nou gaan ek nou 'n bietjie verduidelik. Why we want it. En dan ook behoeftes, needs. What we must have. So, hou nou net hierdie drie in gedagte. Ons fokus op belange, streef behoeftes en nie posisie nie. Ons praat van die lemoen dilemma. Daar's twee chefs. Daar's een lemoen. Al twee wil daai lemoen hê. Wat gaan ons met daai lemoen maak? Wat is die eerste denke? Sny hom nie helfte. Daar's jou helfte en daar's jou helfte. Albei is tevrede. Dan kom die een chef en sê, ek is die oudste. Ek is die langste hier. Dis my lemoen. Ek wil die lemoen hê. Dan kom die jonger chef en sê, nee, maar ek moet eksamen skryf. Ek moet 'n dis voorberei waarop ek geëvalueer word. Ek wil daai lemoen hê. Jy sal klaar gekwalifiseer. Ek maak aanspraak daarop. So hulle werk vanuit daardie posisie. Wat we say we want. Wat is die oplossing? Gaan kyk na, vra maar, hoekom wil jy die lemoen hê? Wat is jou behoefte? Dan sê die ou chef, nee, ek wil graag hierdie lemoen gebruik, want ek wil lemoensap maak. Jy kennis daarvan, hoekom wil jy die lemoen hê? Nee, ek wil die skil hê, want ek wil 'n lemoentert bak. Een lemoen. Goed, ons het nou die belange, jou behoefte, wat jy wil hê, met mekaar gedeel. Probleem is opgelos. Jy kry die sap en jy kry die skil. Want anders as dit net in die helfte gesny en elkeen het nou net 'n bietjie gekry. So dit, ons praat van die lemoen dilemma. Daarom, ons wil daardie twee driehoeke by mekaar kry, sodat ons sê, wat is die gedeelde belange? En as daar gedeelde belange is, ons kan daarby uitkom, dan is dit 'n beginpunt, om dan ook verder te gaan. Miskien kan ek dalk net sê, hierdie persoon is een van die groot ouens wat wêreldwyd ook mediasie gedoen het. Die boekie se naam is Getting to Yes. Negotiation or negotiating an agreement without giving in. En hy maak baie dan ook gebruik van hierdie prinsipe, nie posisie nie, maar belange. Goed, kerk en mediasie. Kom ons praat so vinnig daaroor. Die kerk is 'n geloofsfamilie. En daarom glo ek dat wanneer die kerk betrokke raak by mediasie, dan verander dit die prentjie al klaar. Want ons is 'n geloofsfamilie. En dis hoekom ek ook nou gesê het van die model wat ons dan sou gebruik, is daardie transformasiemodel, waar ons werk aan die verhoudings. Want vir elke lidmaat hoort die verhoudings die belangrikste te wees. Hier is 'n gemeente, daar's 'n dispuut sê net maar tussen twee lidmate, en daarom werk jy vanuit daardie punt. Julle is deel van 'n groter geloofsfamilie, en die groter geloofsfamilie wil julle ook ondersteun in hierdie saak. Konflik tussen verskillende partye. Daar kan konflik wees tussen twee ouderlinge. Daar kan konflik wees tussen twee predikante. Tussen 'n gemeentelid en die dominee. Gemeentelid en 'n lidmaat, of twee lidmate.
En dan kan mediasie ook sinvol wees, waar die predikant of dan verkieslik dan, as dit nodig is, 'n mediator, dan inkom, maar dan werk ook vanuit die oogpunt, ons werk anders hierso. En ek dink dan sal dit ook selfs gepas wees dat voordat ons begin met mediasie, die mediator ook sê, maar kom ons bid saam. En ons vra ook die Here se leiding, want ons is mos 'n geloofsfamilie. So hy het 'n bietjie ander kleur, dinamika ook. Ek dink, ek weet nie, stig gemeentes nog af. Hulle stig terug, of hulle smelt saam. Partykeer daai, soos wat ons maar kom praat van die dogterkerk, skakel weer in by die moedergemeente. Of twee gemeentes wat nie belange voorheen by mekaar gehad het nie, moet nou saamsmelt. Nou dink net aan 'n egskeiding. 'n Egskeiding is vir 'n pa en 'n ma en vir die kinders traumaties. Maar wanneer 'n gemeente afstig, is dit eintlik, daar's nuwe hoop. Daar's nuwe geleenthede vir hierdie gemeente wat afstig. En die moedergemeente is ook opgewonde, hulle gee 'n bruidskat vir hierdie gemeente. Ja, dis ook traumaties, maar dis positief. Maar wanneer twee gemeentes weer moet saamsmelt, is dit 'n groot trauma. En ek dink daar kan mediasie 'n groot rol speel. Daar's 'n geval naby ons waar twee groot NG, of hulle was twee groot NG gemeentes, baie bekend. Hulle het so klein geword dat hulle kan nie meer afsonderlik bestaan nie. En toe begin hulle te praat, ons smelt saam. Hulle het ophou praat. Hoekom? Want hulle het nie 'n fasiliteerder aangewys nie. Want toe hulle by mekaar kom, dan het hulle vanuit hulle posisies gesê, maar ons is die groter gemeente van die twee. So ons sê dit, ons wil dit hê. Die ander gemeente sê nee, maar ons is goed met musiekbediening. Ons gaan dit so doen. En op die einde het dit nie geslaag nie. En ek glo as daar 'n mediator was, wat hierdie saak kon fasiliteer, kon dit dalk by 'n oplossing gekom het. So, en dit moet 'n onderhandeling wees, dat wanneer daai twee gemeentes nou terugstig of saamsmelt, dat albei voel, maar ons het kyk, wat is ons belange? Wat is ons behoefte? Hoekom is ons hier? Ons is hier om die evangelie te verkondig. En hoe gaan ons dit regkry? En dan is dit 'n gee en 'n neem uit die aard van die saak. Daar kan mediasie gedoen word wanneer daar persoonlike konflik is, en selfs siviele dispute tussen twee lidmate. Dit kan jy ook hanteer. In plaas van om hof toe te gaan, gebruik mediasie. Hoekom moet ons probeer om konflik op te los? Gesonde verhoudings in die kerk is in elkeen se belang. Dis die uitgangspunt. Gesonde verhoudings. Onopgeloste verskille kan vernietigend wees, kan 'n gemeente stikkend maak, as dit nie gehanteer word nie. Suksesvolle mediasie bou verhoudings. Die waarde van mediasie vir kerkwerk om dispute te fasiliteer. Hoe kan mediasie help? Want mediasie help jy om die emosie te ontlok. Want jy kan eers rasioneel ook dink as die emosie gehanteer is. En jy as mediator, fasiliteerder moet ook dit onthou. En daarom is dit belangrik ook, veral in die begin, moet jy die mense laat praat, wat hulle stoom afblaas, sonder om mekaar name te noem, mekaar te verneder. En dan gaan 'n mens aan. Elkeen kry geleentheid om sy saak te stel. En dis belangrik. Daar's 'n uitdrukking in Engels wat sê, I want my day in court. Ek wil my sê. Die mediasie gee ook daai geleentheid. Dat ek dan ten minste vir iemand anders my standpunt kan sê. Ek is gehoor. En as jy gehoor is, dan voel jy al klaar beter. Maar as jy die ander roete vat van litigasie, kry ek nie geleentheid om my sê te sê. Die partye kom self met die oplossings na vore. Het die Bybel iets te leer oor mediasie?
die liefdesgebod. God lief hê, en naaste soos jouself. Tot ons vyande lief hê. So, dis my die grondslag ook, dat dit in liefde gedoen moet word. En as dit in liefde gedoen word, dan kan daar ook oplossings na vore kom. Moses was 'n bemiddelaar tussen Israel en God. Jesus is die middelaar. Hy het versoening bewerk tussen hom, tussen God en die mens. Matteus 18 praat van, as jy na die tempel kom om jou offer te bring, en jy onthou iemand anders het iets teen jou, los jou offer net daar en gaan maak, gaan reg, maak reg, gaan praat. As dit nie uitwerk nie, vat 'n persoon of twee saam. Kry dan 'n bemiddelaar om te help praat. En as dit nie help nie, dan gaan jy na 'n gehoorgesag. 1 Korintiërs 6, 1-8, waar Paulus ook praat oor wat daar geskille is, dat hoe jy as Christen dit dan moet hanteer. Dat, en dis kom ons kerk ook sê, ons wil nie net hof toe gaan. Byker moet jy. Maar mediasie is die eerste keuse, want dit gaan oor verhoudings. Ons wil die verhouding herstel. Ons moet na die tyd, wil ons nog met mekaar praat, saamwerk. En dan, ons moet 'n getuienis wees teen die wêreld daar buitekant. As ons nie ons verskille, ons dispute op 'n volwasse Christelike manier kan hanteer nie, wat dink die wêreld van ons? Wat sê hulle van ons? So ons moet ook 'n getuienis uitlewer. Mediasie en 'n veranderende omstandighede vir gemeentes, dis 'n feit. Ons praat al afgelope klompie jare daaroor. En dit gaan nog steeds voort. So ons sit in 'n veranderende situasie. En ons moet fokus op belange en behoeftes en nie posisie nie. So ja, ek glo dat mediasie kan 'n rol speel. As jy dominee is in 'n gemeente, hoor jy baie keer eers na die tyd, hulle is geskei. Maar baie keer weet jy van 'n ouer wat 'n probleem het met kontak met sy kind. Dan kan jy vir daai persoon sê, maar jy aan mediasie gedink. Of as jy bewus is dat hierdie persone wil nou skei, en jy as predikant het nou alles probeer in terme van pastoraat, dan kan jy ook sê, maar hier's 'n ander alternatief. In plaas van litigasie, gaan vir mediasie. So, of enige ander geskil, kan met mediasie ook dan hanteer word. So ja, ek dink daar's plek, daar's ruimte, maar die konsep van mediasie moet net meer en meer ook verduidelik word en bekend gestel word. Baie dankie.